Goeiemôre vriende, ons is vanoggend in ons laaste sessie van Efesiërs en ons gaan afsluit met Efesiërs 4 en ongelukkig het ons nie genoeg tyd gehad in hierdie 5 dag reeks nie, waar ons regtig 'n bietjie dieper in kon gaan nie. En soos ek al voorheen gesê het, dit voel baie keer dat ons nie dit enigsins regverdig die skrif van God, die woord van God regverdig om so vinnig deur te gaan nie, maar soos ek genoem het, op my hart se motief is nie 'n lering deur Efesiërs nie, maar net 'n sekere ingesteldheid in ons te kweek en hoe ons die woord van God kan lees en veral Efesiërs kan lees en regtig ons reg sien hoe God ter werke gaan en hoe Paulus seker gekom beklemtoon vir ons in hierdie boek. Ons het 'n ongelooflike tyd gehad. Ek hoop julle het dit geniet soos ek dit geniet om deur hierdie boek te werk en deur God se woord te werk. En in hoofstuk 4 is eintlik die hoofstuk wat gaan oor eenheid. Dit gaan oor unity. En ons sien al in hoofstuk 2 en 3 begin Paulus daarin raak wat Jesus gedoen het, wat God kom doen het om eenheid te bewerkstellig en te kom gee vir ons. En ons gaan vanoggend in Efesiërs 4 tyd spandeer, dalk nie heeltemal eenheid aanraak soos ons gewoond is daaraan nie, maar dalk so bietjie aan die lewenswandel en roeping wat vir ons as Christene kan dalk bemoedig vanoggend. So kom ons begin net deur te lees van die Efesiërs 4 van hoofstuk vers 1 af, hoofstuk 4 van vers 1 af. Ek druk julle dit op die hart, ek wat 'n gevangene is omdat ek die Here dien. Laat julle lewenswandel in ooreenstemming wees met die roeping wat julle aan God ontvang het. Hierdie roeping gaan ons nou aanraak, wat ons gesien het in die vorige paar hoofstukke. Wees altyd beskeie, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. Lê julle daarop toe om die eenheid wat die Gees tussen julle gesmee het te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe. Dis nogal mooi Afrikaanse woorde. Lê julle daarop toe. Daar moet effort in gaan. Daar moet daar gaan 'n redelike bewerking daaraan. Ons werk daaraan. En hy sê hierso wat die Gees vir julle gegee het, wat daar reeds is. En handhaaf dit deur net vrede met mekaar te lewe. Daar is net een liggaam, daar is net een gees, soos daar net een hoop is waartoe God julle geroep het. Daar is net een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal. Hy wat oor almal is, deur almal werk en in almal woon. Aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. En voor ons net teruggaan na heel die begin, wil ek net weer ons kom herinner hierdie stukkie wat sê hy wat oor almal is, wat deur almal werk en in almal woon. Kom ons laat daai net so bietjie en ons hart prikkel vanoggend, hy wat oor almal is, wat deur almal werk. En in almal woon. Hy besluit volgens God die genadegawes het hy gegee volgens die mate wat Jesus Christus die gawe mee uitgedeel het. God het dit besluit. Alright. So ons gaan kyk gou vinnig terug na die vorige paar
paar dae sien ons dat Paulus dring op sy dring het op ons hart, dring het deur en bemoedig ons om regtig te lewe in ooreenstemming met die roeping. Wat is hierdie roeping? Hierdie roeping is dat ons Godsin is. Ons is gekies deur God vir homself. Ons is bestem om sy kinders te wees. Ons is ingeneem as sy kinders. Jesus Christus is gestuur om die verhouding tussen ons God reg te stel. Ons is geseel met die Heilige Gees. We are sealed with the Holy Spirit. Hy het sy belofte vir ons gegee dat hy dat ons gaan verbly in hom vir ewig en daai verblyheid en blydskap gaan vermeerder. Ons is gesien dat ons is gemaak deur ons Vader, ons is sy handewerk. En hy het vir ons 'n goeie werke beplan vooraf. Het hy het vir ons bestem waarin ons moet loop. Ons sien dit in hoofstuk 2 vers 8 af. Ons sien hoofstuk 3 het hy gesien, hy het vir ons 'n missie gegee, ons die kerk 'n missie gekry om sy wysheid en sy krag uit te wys in die wêreld, die wat in die hemel is en die wat op die aarde is. Ons is ons moet dit display, soos die Engelse woord sal sê. En dan sê hy, ons is we are designed, ons is gemaak en ons is uitverkies om te lewe, om hom glorie te gee, om God glorie te gee. So om te lewe in 'n manier laat jou lewenswandel in ooreenstemming is met die roeping wat jy van God ontvang het. Paulus kom sê net, besef jy wat jy ontvang het van God? Besef jy hierdie genadegawe? Besef jy die autoriteit? Besef jy wie jy is en wie jou Vader is? En as jy dit besef, en soos Filippense ons geleer het, dat ons is nou, we are citizens of heaven, ons is nou citizens of heaven, lewe nou so, so sê Paulus vir ons weer, lewe nou soos hierdie roeping wat jy van God ontvang het. Kyk wat God alles vir jou gegee het, kyk dat jy is gekies, jy is sy kind, jy het 'n werk, jy is geseel met die Heilige Gees, jy het 'n belofte vir om dat jy gaan verbly in hom, jy gaan hom uitstal in die wêreld, sy wysheid en krag gaan hy uitstal. Jy is gekies om vir hom glorie en prys te gee. Lewe nou so. En dan kom Paulus en sê, wie ons onthou net, hierdie eenheid wat julle nou het, julle hoef nie te werk om te kry nie, julle het dit reeds. Hy sê, nou sê, wees beskeie en vriendelik en geduldig met mekaar, lê julle daarop toe om die eenheid wat van die Gees tussen julle, wat die Gees tussen julle gesmee het, te handhaaf, wat die Gees vir julle gegee het, daai eenheid wat die Gees vir julle gegee het. Jesus Christus is ons eenheid. Ons het die eenheid as gevolg van hom. Nou hou dit. En lê daarop neer om dit te behou. Hoe bou ons dit? Deur dit te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe. Die Engelse sê het so mooi, blessed are the peacemakers. Hy sê blessed are the peacemakers. En kom ons hê vrede met mekaar, kom ons werk saam. Paulus praat, die wat ver is, die wat naby is, altoe Christus gekom om altoe te versoen met mekaar en te versoen met God. Dis nie net vir die een nie, dis vir albei. En dan sê hy, onthou net, daar's een liggaam. Julle almal is deel van die een liggaam. Daar's een Gees. Daar's een hoop, dis Jesus Christus. Daar's een geloof. Daar's een doop. Daar's een God
en die Vader van allemaal. Hij wat oor allemaal is. Hij wat dier allemaal werk en in allemaal woon. Mag hierdie waarhede wat ons lees, mag hierdie waarhede ons hart tref vanoggend en mag hierdie ons postuur hoe ons na God toe kom, regtig in een manier wees waar ons om glorie gee, waar ons om eer gee en waar ons sy naam prys en waar ons sy naam verheerlik bo enigiets anderste. Ek bid dit vir ons allemaal. Hê 'n wonderlike dag julle. Bye bye.